Goeiemôre julle. Môre julle maats. Ja, as die kinders beter as die ouers groet en sê dit vir my, julle te laat rugby gekyk gisterand of te lank om die braai vleis vuur gekerk. Kom ons probeer gewee. Goeiemôre julle. Great, dis beter. Ons gemeente het volgende die voorreg om weer 3 babietjies te kan doop. En ons vier ook vandag ons gemeente se verjaarsdag. Wie van julle maats weet wat die coolste ding wat gebeur op ou se verjaarsdag? Wie van julle kan raai, wat is die beste ding wat gebeur op jou verjaarsdag? Koek, ok, koek is vir jou, great, ja, vir jou. Jy kry persente. Wie van julle hou daarvan om persente te kry? Ok, wie van julle maats verjaar meer as 1 keer 'n jaar? Nee, ek verjaar 3 keer 'n jaar, het jy dit geweet nie? Nee, nie regtig nie. Sê gou vir my, die paar daggies voor jy verjaar, is jy enigszins 'n bietjie opgewonde daaroor? Natuurlik, jy wonder wat jy gaan kry. Maar wie van julle het gekies wat se dag julle wil verjaar? Aan die ander bodre jy graad 1 toe gaan te sê vir mamma, mamma, ek wil graag op 25 Mei verjaar. Dis my verjaarsdag. Het julle gekies wat 'n tyd julle verjaar het? Het julle enigiets gedoen om dit te verdien dat julle verjaar? Nee, julle het nie. Dit moet julle mamma en pappa dankie vir sê en hulle 'n bietjie later vra hoe dit gebeur het, nie vanaand nie. Ja. So, lekker sonoggendmiddag. Stupid. Ok, dit ek het gauw ek weer die soort op elkaar kreeg. Ok, focus. Weet julle wat gebeur vandag, maats, as ons by die doopbak kom stilstaan? Net so spesiaal as wat dit is wat julle verjaar en julle persente kry, kom vier ons elkeen van hierdie babietjies wat vandag gedoop gaan word. Kom vier ons dat die Here vir elkeen vir hulle geskenkie gaan kom gee. Nie geskenkie wat hulle kan sien nie, nie geskenkie wat hulle van gaan kan onthou nie, want hulle slaap, hulle is in klein, hulle is nie regtig by nie. Maar die Here kom gee vir elkeen van hierdie maatjies van ons vandag 'n geskenk om te sê dat hoorie, ek kies om jou lief te hê. Ek kies om jou God te wees, ek kies om my goedheid vir jou te gee en ek kies om elke dag van my lewe by julle te wees. So vandag is 'n baie spesiale dag as ons hierdie 3 maatjies doop. Want die Here kom sê vir hulle, hoorie, julle is myne. Ek het julle lief en ek kom gee myself vandag vir julle. So ek wil graag die doopouers vorentoe roep vir Nick en Marissa van Heerden, vir Gerard en Adelet Strydom en dan ook vir Dewan en Gerda van Bergen. As julle kan vorentoe kom sal dit great wees. En dan as jy oupas en oumas reg is, kan jy hulle sommer die klein goed ook vorentoe bring, wat ons doop volgens. So sal Lathan en Adrian en Nicolaas ook gou vorentoe kom. Oom Niels, kan hom ook dalk sommer nader staan asseblief. Voor ek by die vraag kom, wil ek sê sommer net vanoggend weer special dat hier 'n oupa Groetjie. Dis ons oupa Groetjie wat sy derde kleinkind kom doop vanoggend, so doen my boot al baie welkom en ek hoop as vir jou ook 'n kosbare dag saam met jou agterkleinkinders dink ek. Hoe hoe mense dit. So julle het die voorreg gehad, hopelik was dit 'n voorreg geweest om die doopkursus saam met my en op Pieter deur te gaan. En by die kursus het ons bietjie gepraat oor die doop en oor ouerskap en oor wat die huwelik beteken. Maar daar's 3 goeters waarop jy moet antwoord. Die eerste een is, glo jy en bely jy dat ons in die NG Kerk so na as wat ons kan tot die beste van ons vermoë regtig die storie van God en die wêreld die beste oorvertel? Dan word dit God die wêreld so lief gehad het dat hy om ons gemaak het, dat hy gesien het ons as mense maak droog en ons kan nie op ons eie koop nie, en gestuur het vir Jesus om vir ons sondes in die kruis te sterf. Het ons so deel word van God se familie deur in sy seun Jesus Christus te glo, in sy opstanding, sy dood en sy opstanding. Die tweede ding is, glo julle ook en bely julle dat hierdie klein lyfies van julle in 'n sondige en 'n stikkende en gebroke wêreld gebore word. En dit wat die Here vandag vir hulle kom sê van hoor jy is myne, dat hulle iewers deur hulle lewe self moet daarop reageer. Maar maak nie saak of dit 20, 60 of 150 is nie, dis geldig van vandag af. En die derde ding is, beloof julle om tot die beste van julle vermoë
in julle huis so 'n kultuur te skep, so 'n atmosfeer te skep, dat julle kinders regtig kan beleef dat God is daar teenwoordig, en dat God hulle lief het, en dat God se genade ook vir hulle groot genoeg is, vir enigiets wat hulle moontlik kan aanvang. So wat is julle antwoord? Nikkele. Okay, cool. So Nikke en Marissa, bring vir klein Lathan nader. Hey, Billikie. Lathan, ons loop in die naam van God die Vader, dat vir sê, ek het jou lief, jy is myne. Ons loop in die naam van Jesus Christus, dat vir die prys betaal het om deel van God se familie te wees. Ons loop in die naam van die Heilige Gees, wat sê, ek is al krag by jou. Amen. Adrian, hier geen stryd om, ek doop jou in die naam van die Vader, in die naam van die Seun, in die naam van die Heilige Gees. Amen. Nicolaas Cornelius, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Vraag jy dat al die doopouers met hulle klein goedie onder sal kom staan en dan dat die oupas en die oumas in die naaste familie nader sal kom en vir hulle sal kom hande oplê terwyl die vir die Botha gou vir ons die Seun gebed doen. Om hulle vir ons kan afbeweeg sal kry wees. Hey, kom ons bid saam. Kom ons bid. Baie dankie ons Hemelse Vader vir hierdie besondere geleentheid vanmôre. Dankie Here dat ons ook weet hierdie kindertjies is 'n gawe uit die hand en daarom kan ons vir hulle bid dat U vir hulle sal seën elke dag res van hulle lewe, dat U vir hulle sal verseker dat U met hulle is. Baie dankie vir daardie besondere belofte. Ons bid vir hulle ouers, Here, wat hulle sal grootmaak, gee genade, dat elke ouer, ook die baie ander wat hier in die kerk is, hulle kindertjies, dat U vir hulle sal lei. Gee genade en krag, Here, dat niemand ooit te struikelblok in hulle pad sal lê nie, maar dat hulle hierdie pad van die geloof sal bewandel, en dat U vir hulle elke dag versterk. Baie dankie dat ons weet, U is vir ons goed. Ons wy ons lewe aan U, en ons dankie dat U teenwoordig is, en dat U vir ons ondersteun. Dit bid ons, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.